Ja, kan jy glo, dit is Sondagmorgen. Ons is weer in die huis van die Here. En jy behoort by nou al te weet, as jy by Sondagochtend inskakel of later die week, by Raymond Lombard Ministries, dan kom jy uit by ons reis deur die boek Hebreërs. So as jy jou Bijbel hier het, ek wil terwijl jy jou plek kry daar Hebreërs hoofstuk 4, wil ek net vir jou sê, is my baie kosbaar, dat jy vanoggend hier saam met ons in die huis van die Here is. Het is lieflik om in die naam van Jesus bijeen te kom. En ek wil ook vir ons sanggroep en die muziekspan sê, baie, baie dankie. Dit is vir ons een groot seën. Ek groet jou in die wonderlijke, heerlijke naam van Jesus Christus. Ek is so blij dat jy ook by ons ingeskakel het en aan die koning al die eer. So ons is bezig met ons reis deur die boek Hebreërs. So kom ons gaan maak oop daar, Hebreërs hoofstuk 4. Kan jy saam met my lees? Hoop jy het jou Bijbel daar? Dan kan ons saam lees. Laat ons dan vrees dat, terwijl die belofte om in sy rus in te gaan nog stand hou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle achtergeblij het nie. Want aan ons is die evangelie ook verkondig net soos aan hulle. Maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Want ons wat geglo het, gaan die rus in, soos hy gesê het. Daarom het ek in my toren gesweer, hulle sal in my rus nie ingaan nie, alhoewel sy werke van die grondlegging van die wereld af volbring is. Want hy het ergens van die sewende dag so gespreek, en God het op die sewende dag van al sy werke gerus, en nou hier weer, hulle sal in my rus nie ingaan nie, terwijl dit dan so is, dat sommige daar ingaan, en diegene, aan wie die evangelie eerst verkondig is, deur ongehoorzaamheid, nie ingegaan het nie, bepaal hy weer een sekere dag, namelijk vandag, as hy soveel later, deur David spreek, soos gesê is, vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie. Want as Joshua aan hulle rus gegee het, sou hy nie van een ander dag daarna spreek nie. Daar bly dus een sabbatsrus oor vir die volk van God, want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke, soos God van syne. Laat ons ons dan beijver om in te gaan in die rus, sodat niemand in diezelfde voorbeeld van ongehoorzaamheid mag val nie. Want die woord van God is levend en krachtig en skerper as enige tweesnijdende swaard, en dring deur tot die scheiding van siel en gees en van gewrigte en murg, en is een beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. En daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Vader, seën u kosbare woord, ook nou in u kinders se harte. Dit bid ons om Jesus Christus ontwil. En al die kinders van die Here sê, amen, wat beteken dit is waar. So wat sê jy is die hoofgedachte van die hoofstuk? Wat het jou die meeste aangegryp? Ek hoor dit en het is korrek, gaan oor rus. So, ek wil met jou praat oor Jesus Christus is groter as volgens vers 8. Joshua die volk in die land Kanaan die plek van rus ingelei. Maar Jesus Christus is groter as Joshua wat vir hulle rus gegee het, omdat ek en jy in die rus van Christus ingaan. Die evangelie, die goeie nuus is, wie in God se seun geglo het, gaan die rus in. En dis 'n baie belangrike aspek wat die Bybel onder ons aandag bring. Maar nie net moet ek en jy glo in die seun van God nie, ons moet hom ook gehoorsaam, soos ons net nou ook terecht sal sien. So vriende, ek wil dit aan jou stel volgende, ek wil vir oomblik oor dit ding. Elke generatie Christene, deur al die eeuwe heen, al die generaties, van Petrus en Paulus sal af, tot waar ek en jy vandag is, elke generatie, elke 60, 70, 80 jaar, klompie jare terug was die lewensduur van 'n mens, maar 45 jaar, dit was hulle generatie. Het was 'n tyd, toe daar nie antibiotika was nie, as jy
as enigies by jou septies geraak het, en jy het antibiotica nodig gehad, en wat ook al, you will die, finish en klaar. So, die dag, Goddank, is voorbij. En dokter sê vandag, dat, nogal baie interessant, dokters het nou onlangs weer, ook vir my vrou gesê en vir my skoonma, dat die levensverwachting van iemand vandag is, if all goes well, you can reach 90, kan 90 jaar oud word. Want dit is nie meer snaaks, as iemand 70 jaar oud is, of 80 jaar oud is nie, mense word 90 jaar oud. En so, en as gevolg van die medikasie, van gevolg van die hulp van die medische wereld, kan hulle een probleem oplos, wat net noodwendig net iemand sy dood sou beteken het. Maar ongeacht die lengte van een generatie, die duur van een generatie, dit is nou irrelevant. Punt is, elke generatie Christene het self die verantwoordelijkheid moes hê om te veg, of soos die Bybel dit terechtstel in Judas 1 vers 3, om te stry vir die geloof, waarvan hy in vers 18 sê, die allerheiligste geloof. Jy moet iets verstaan, dat die Christelike geloof is die allerheiligste geloof. Daar is niks meer heilig en groter in die wereld as dit nie. Dit gaan oor die heilige Seun van God, wat uit die heilige hemel uit die heilige Nieuwe Jerusalem neergedaal het na hierdie aarde toe. En waar die heilige van God sy lewe vir my en jou gegee het. Daarom is die boodskap die heilige evangelie. Ander woorde, dit is die allerheiligste geloof waarvan ons praat. As jy praat van die Christelike geloof, praat ons van die allerheiligste geloof. En die Bybel sê, dat elke generatie, al die Christene, moes self stry in their generation. So, my en jou verantwoordelikheid is, ons het nie te doen met die volgende generatie, en een wat voorbij is nie. Ek hoor ons baie keer hierdie klisee van, jy weet, die jong mense is die kerk van môre. Ons is geen môre nie, ons is nou hier. Kom ons praat oor die kerk van nou. Die kerk van môre het sy eie generatie. As hierdie generatie stry vir die allerheiligste geloof, sal daar een generatie wees wat volg op hierdie generatie, wat ook stry vir die allerheiligste geloof, en sal die boodskap van die kruis nooit tot niet gaan nie. Ek en jy kan nie paas staan van een generatie na ons nie, wat hulle gaan doen nie. Ek en jy moet paas staan vir ons generatie. Dis ek en jy wat nou moet stry vir die allerheiligste geloof. Nie vir 'n ander dag nie, dat jy aan jong mense oorgee of aan ou mense oorgee nie. Almal van ons, alle Christene, this is our generation. En in ons generatie moet ons stry vir die allerheiligste geloof. En om in die rus van Christus in te gaan. En hulle wat na ons volg en wat achter ons aankom, en hulle is natuurlijk die jongere geslag, hulle sal weer opgroei in hulle generatie uiteindelik, dan is het weer hulle beurt om te stry vir die allerheiligste geloof. Nou, as het nie so was nie, was daar nie 'n boodskap vandag nie, en was jy ook nie hier nie. As ander generaties dit nie gedoen het nie, het ek en jy nie vandag hier gesit nie. En as ek en jy nie doen wat ons moet doen, nie gaan daar nie 'n ander generatie wees nie. Dit is ons generatie, en is vir ons om die boodskap oor te dra. En as ons die evangelie verkeerd oordra, baie maklik, Paulus sê in Galasiërs, hy sê, as ek aan julle ander evangelie verkondig, laat ek of wie, een engel in die hemel, maak nie saak wie nie, laat daai een een vervloeking wees vir Godse aangesig. As jy die evangelie wil verkrag, as jy die evangelie wil verdraai, as jy die heilige boodskap van die allerheiligste geloof wil aantas, laat God jou een vervloeking maak, sê Paulus in Galasiërs. Ek bedoel, jou laaste 2-3 vers in jou Bybel sê, selfs wat die profetiese woord aanbetref, nie is die evangelie nie. Alhoewel, deel van die evangelie is die koms van Christus. Maar wat die wederkomsleer betref, wat die boek Openbaring betref, as jy enig iets daar uithaal, sê God, haal ek jou naam uit die boek van die lewe uit. Dis ek en jy het 'n geweldige verantwoordelikheid, dat die evangelie van Jesus Christus ongeskonde, rein in sy skoonheid, heilig in sy waarheid, die allerheiligste geloof verkondig word.
Dis ons taak. Dis ons roeping. En dit doen ons onbeskaamd, onbeskroomd, sonder om verskoning te vragen vir 'n goddelose wereld daar buiten, wat ons beskuldigt dat ons is fundamentaliste. Oh, ek is baie blij als iemand mij een fundamentalist noem. Ek is baie gelukkig. Als ik onbuigbaar is, ek is baie blij as hulle dit sê. Want ik ga nie die evangelie compromitteren. Nie. Die waarheid is absoluut. Vrienden, jullie moet hoor wat ik sê. Waarheid is absoluut. Jezus sê, ek is die weg, die waarheid in die lewe. Dat kan nie twee waarheid wees nie. Jy moet verstaan wat ek vanmorgen vir jou sê. As het by die woord van God kom, ons kan nie dit verander nie, om by jou wereld in te pas. Iemand het nou net voor die dienst, een stuk courant om my toe gebring, sê, pastoor, kyk gauw hierso. Toe sê ek, man, is een klomp gemors wat die persoon skryf. Want hy sê, ja, in die tyd van die Bybel, was die mense het nie verstaan, dat ons in een moderne wereld lewe, waar daai goed is wat hulle gesê het in die Bybel, dat die seksuele sonde is nie meer nie. Van wanneer af verander sonde? Vrienden, ons gaan in een baie moeilike tyd in. Maar die tyd wat ons in die wereld ingaan, wil hulle my en jou oormerk, dat as ons die evangelie wil hou in sy suiwer context, dan is ons onbuigbaar. En ons wil nie ons samenwerking gee nie. Kom ons los te daar. Hier is die punt. As jy die evangelie verkeerd interpreteer, dan bring het geestelike dood. As jy die evangelie verander, en jy bring nie meer die suiwer kruisboodskap van 1 Korintiërs 15, die evangelie wat ek aan julle verkondig het, vers 1 tot 4, wat julle geglo het, wat julle aangeneem het, julle die prediking gehoor, julle die verkondiging gehoor, julle het aangeneem, en julle staan daarin. Sê Paulus, dat, in eerste plek, Jesus Christus vir ons sondes gesterf het. Volgens die skrifte. Dis die evangelie, dis die goeie nuus. Twee, dat hy begrawe is. Drie, dat hy die doodheid opgestaan het. En leef tot in alle eeuwigheid. En opgevaar het naar die hemel. That is the gospel. Aan dit peter jy nie. Aan dit vat jy nie, en jy verander dit nie. Want dan tas jy die allerheiligste geloof aan. Nou kom die skryf van die boek Hebreërs. En hy sê vir ons, wel, ons moet vrees. Hy gebruik een woordje daar, ek gaan aan die einde met jou oor hierdie woordje praat. Hy sê, laat ons dan vrees. Dus ek met jou praat, ek sê, hier is een vreselike ding waar ek met jou praat. Hy sê, laat ons vrees. En hy sê ook in vers 11, laat ons dan beijver. Hy praat van, laat ons vrees, laat ons beijver. Wat bedoel hy daarby? Ek kom op die einde van dit. Maar wat hy vraag is, dat terwyl die belofte om in sy rus in te gaan, dat ons het so doen. Jy sê, hier is die probleem. Hy wil ons, en nou ek het vir jou gesê, ons begin het met die reis deur die boek Hebreërs. Ek moes vir jou gesê, hy veronderstel, die skrywer van die boek Hebreërs, jy weet iets van die Ou Testament. Hy veronderstel, jy weet iets. Nou kyk, as jy enigies weet van die Ou Testament, van Genesis 12, 12de hoofstuk in jou Bybel, tot die laaste boek Maleagi, hoofstuk 4. As jy enigiets sou weet van die Ou Testament, gaan jy dadelijk weet jy te doen met die volk Israel. As jy met die volk Israel te doen het, het jy met Godse volk te doen. En as jy met Godse volk te doen het, het jy te doen met die voorbereiding vir die Messias wat eendag sou kom. Maar nou is die punt. Sy argument is, dat die volk het nie die beloofde land ingegaan nie. Hulle het nooit in die rus van God ingegaan, toe hulle moes nie. En want hy sê, dat hulle, hy sê, want aan ons is die evangelie verkondig vers 2, net soos aan hulle. Aan hulle, wat sê evangelie het hulle gehoor? Onthou, evangelie beteken goeie nuus. Wat sê goeie nuus het die volk Israel in die woestijn gehoor? Dis die vraag. Die goeie nuus wat hulle gehoor het, was, dat hulle, as hulle glo, kan hulle nou die beloofde land ingaan, en hulle hoef nie 40 jaar in die woestijn te bly nie. Dis goeie nuus. En toe glo hulle dit nie.
hulle het nie geglo nie. En omdat hulle dit nie geglo het nie, het hulle gefaal om die beloofde land binnen te gaan. Ander woorde, weens hulle ongeloof, het hulle nooit in die rus ingegaan nie. Nou is hulle rusteloos. Hulle het rondgeswerf in die woestijn vir 40 jaar. En wat die skryf van die boek Hebreërs sê is, as jy nie tot geloof in Christus kom nie, dan het jy nie rus nie. Daar is nie rus vir jou siel nie. Jy swerf rond. Jy kom nooit op 'n plek van rus nie. En nou wil hy vir ons sê, eintlik, as jy mooi kyk na vers 1 en 2, dat terwyl die belofte om sy rus in te gaan stand, dat het nie sal blyk dat iemand van ons het nou agtergebly nie, want die evangelie is, want aan ons is die evangelie verkondig net soos aan hulle. Hy sê, daar is ook 'n boodskap aan ons. Hulle het 'n boodskap gehad, ons het 'n boodskap. Hulle boodskap is nie dieselfde as ons boodskap nie, maar hulle die evangelie gehad, ons het die evangelie gehad. Hulle evangelie was, as julle nou glo in die beloofde land ingaan. Ons evangelie is, as julle nou in Jesus glo, kan julle nou in sy rus ingaan. So, eindelijk kom hier iets baie belangrik onder ons aandag, want hier is drie baie belangrike punte. As jy tyd het, en tyd is altyd nie so makkelijk nie, maar as jy tyd het en jy gaan sit en jy begin nadink en pyns, dan ontdek jy ook die volgende. Nommer 1. Hierdie skrifgedeelte herinner ons dat om eenvoudig die evangelie boodskap te hoor, gaan nie soseer saligheid bring nie. Hulle het ook die boodskap, evangelie boodskap van ons kan nou die land in gaan gehoor, maar hulle het nie ingegaan nie, weens hulle ongeloof. So dit beteken nie, dat omdat ek en jy die evangelie gehoor het, ons is gered nie. Want die tweede ding is, dit impliseer ook, daar moet 'n korrekte reaksie wees. Die reaksie is, ons moet het glo, dit aanneem, en in gehoorsaamheid, dan gaan ons daar in. So, as jy die boodskap hoor, dan moet jy sê, ek glo dit, en ek neem het aan in die naam van Jesus. Die derde aspek hier so is dat, ons kan nie net intellektueel dit aanvaar, dis net 'n kopding nie, dis nie net, nou verstaan ek die evangelie, en het sit hier tussen ons twee ore, in ons kop nie. Dis ons nou baie meer as dit, want hulle moes gereageer, want toe hulle die boodskap kry, toe moes hulle mos nou, die twee spioene sê, kom ons gaan, en die 10 spioene sê, daar is reëse, en toe maak hulle die hart van die volk ongelowig, en toe weier hulle om in te gaan, toe is hulle nie gehoorsaam nie. So ons moet doen wat die twee spioene gesê het, hulle het gesê, kom ons gaan, en nou die evangelie boodskap is, hier is Christus, hy het vir ons in die kruis gesterwe, kom ons gaan na hom toe, kom ons ontvang dit. So vir mense wat die evangelie van Christus geglo het, sekerlik, hulle kan in die rus ingaan, ek bedoel vers 3, is ons nou baie duidelik, want ons wat geglo het, gaan die rus in. So daar is 'n rus, nou is baie interessant, nee, die woordspeling rus, want rus het baie verskillende betekenisse in hoofstuk 3 en 4, want rus beteken, op 'n sekere konteks en verband, die land Kanaan. Nou ek en jy stel nie belang om in die land Kanaan in te gaan nie, ek bedoel letterlik gesproke Israel toe, wie van julle wil nou trek en daar gaan bly? So ek bedoel, ons praat hier van die land Kanaan as die land van rus nie, maar dit is wat hier so geskrywe staan in hoofstuk 3 en 4, praat hy ook oor die land. Daar is al tweede rus. Die rus is, geestelik kom ons tot rus in Christus Jesus, want hy word ons sabbatsrus. Ander woorde, jy rus van jou werke, in dat jy het by hom uitgekom, en nou gee hy vir jou saligheid, en die oomblik as jy in Christus kom, dan is daar rus in jou hart, en rus teenoor God, daar is vrede. Jy gaan in die geestelike rus. Maar dan is daar ook 'n derde rus, en dit is die eskatologiese rus, die groot sabbatsrus, van wat kom in die 1000 jaar vrederyk, en in die ewigheid wat volg. So daar is ook 'n ander groot rus wat wag, wanneer hierdie skepping, 'n nuwe hemel, 'n nuwe aarde geword het, en die sonde en die duivel, en alles weg is, en ek en jy gaan in die ewige rus in, weg van die stryd van sonde, weg van die stryd van die duivel, weg van die stryd van die lewe, om in die grond sal jy werk, en in die sweet van jou aangesig, gaan jy jou brood verdien. So ook daai stryd kom tot 'n einde, eendag. Dan gaan ons in die ewige rus in. Dit is waarna ons op pad is. So die konteks en die vers wat jy lees, gaan bepaal wat een van die drie aspekte van rus is op die tafel. Anders kan dit baie verwarrend raak. En so, ek bedoel, dink 'n bietjie oor Jesus se belofte, wat hy gemaak het, aan die mense, toe hy rondgestap het in Kapernaum, in Bethsaida, in Gerasen, het Jesus het omgegee vir mense, en hy wil graag hê, dat mense kan rus kry in hulle siele,
'n vrede kry in hulle innerlike binneste. Dis hoekom hy daar in Matteus 11 die verklaring doen in vers 29, nê? Waar hy sê, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, julle sal rus vind vir julle siele. In die volgende hoofstuk, in vers 6, sê die Bybel, hy sê, ek sê vir julle, een wat groter is, is die tempel is hier. Nie net groter is die engele nie, nie net groter is Moses nie, nie net groter is Joshua nie, nie net groter is die Sabbatdag nie, maar een wat groter is die tempel, hy is groter as alles. Hier staan, een wat groter is as die tempel is, en jy moet nie met die Jood gaan karring daaroor nie, want die tempel bevat die allerheiligste met die verbondsark en die Shekinah heerlikheid van God, daar moet jy nie gaan karring nie, en met die Sabbatsrus van die volk, wel Jesus sê in vers 8, die seun van die mens is Here ook van die Sabbat. Hy sê, ek is Here van die Sabbat. Ek het die Sabbat vir die mens gemaakt, nie die mens vir die Sabbat nie. En een wat die Sabbat gegeet, groter as die Sabbat, is hier. So Christus is groter as die engele, hy is voortreffliker, hy is groter as Moses, voortreffliker, hy is groter as Joshua. Joshua het hulle maar net in die beloofde land ingebring. Christus is groter, hy is voortreffliker as die tempel, hy is voortreffliker as selfs die Sabbatsrus, want hy sê, die seun van die mens is Here ook van die Sabbat. As jy by Jesus uitkom, het jy by iets uitgekom wat groter is as al hierdie dinge. En dis wat die skrywer Hebreërs vir die mense probeer sê. Besef jy by wie jy uitgekom, toe jy by Jesus Christus uitgekom het. Hy is groter as hulle allemaal. Hy is voortreffeliker as hulle allemaal. So sy argument in Hebreërs hoofstuk 4 bou hy dan nou juist hierop, wanneer hy sê, want hy het ergens van die sewende dag so gespreek, en God het op die sewende dag van al sy werke gerus. Hy argumenteer dat God se rus het begin in die dae toe hy die hemel en die aarde gevestig het. Want hy sê, in daai dae, toe God die skepping daar gestel het, het hy gerus. Maar eers het hy gewerk, die eerste 6 dae. Maar op die sewende dag het God gerus. So die argument wat hy hier gebruik is, dat God het toe hy sy werk voltooi het, het hy gerus. En sy rus is nou beskikbaar sedert die dae van die skepping, ook vir die mens. Jy kan in hom rus. Maar Israel, sê hy, dis sy argument, hulle het gefaal om daai rus van die beloofde land in te gaan, want hulle was ongelowig, ongehoorsaam. Maar nou kom hy, en hy sê maar, hy bepaal nou weer, 'n dag, vers 7, vandag as julle sy stem hoor verhard nie laat, in ander woorde, daar is 'n rus vandag beskikbaar in Christus. So, vriende, hier kom dit dan nou, dat Kanaan, wat vir Israel, ek bedoel, het Israel uiteindelik Kanaan later ingegaan, ja of nee? Hulle het, maar ek bedoel, hulle was eers 40 jaar deur 'n rowwe woestyn. Ek bedoel, hulle het daarom 40 jaar later wel, as ons wil precies wees, 38 jaar, het was in die einde van die tweede jaar, wat God die aanbod gemaakt het, hy moes eerst na die berg Horeb toe, Sinai, en daarvoor God gaan staan, en die Heere daal die hemel uit neer, en die Heere praat met hulle, en die Heere geef vir Moses die 10 gebooie, die 2 kliptafels, en die Heere geef vir hom die gezicht, van hoe die ark van die verbond lyk, in die tabernakel, en toe bou hulle ons nou alles, maar toe hulle nou na 2 jaar nou up and running is, en alles uitgesort, toe sê die Heere man, nou moet ons Kanaan toe, en hulle is toe op pad aan Kades Barnea toe, en nou moet hulle in, en is nou net daar waar die probleem kom. Alles het goed gegaan tot nou toe, vir 2 jaar, maar in die einde van 2 jaar toe, hulle moest nou ongelooflik, toe die 10 spioene terugkom en sê, woe, die Enakiet en die Rafaït, there's just no way, hulle gaat ons vermorsel, en toe word die volk se hart soos water, die God wat alles gedoen het, die skelsee oopgemaak het, vir hulle kos gegee het, vir 2 jaar, vir hulle gesorg het, alles wat hy gedoen het, die Egiptenaars in die see vernietig het, alles wat God gedoen het, die wolkkolom, vuurkolom, al die dinge, nee wat, dis nou alles by die venster uit. So, maar toch het hulle wel onder Joshua in die beloofde land ingegaan. Maar hulle het nooit daar tot rus gekom nie. Hulle vyand, hulle daar pak slaag gegee, al hulle daar lang. Ja, hulle het die grootste deel van die land onderwerp, en die land het gerus van oorloë, maar Askelon, Asa, Gat, Asdod, en Ekron,
die vijf Filistijnse steden, al vijf, het hulle nooit kon oorwin nie. En die Heere sê, julle het hulle nie onderwerp nie. Ek sê nou vir julle, die Filistijne, hulle gaan doorings en angels wees in julle oe en in julle sye. Hulle gaan vir julle seer maak al die dae lang. Doorings en angels gaan julle steek. Julle sal nooit rus sê nie, want julle luister nie na my. So ja, het hulle uiteindelik in die land gekry, maar het nie regtig gerus nie. Ja, was een gedeeltelike rus. En so, maar nou wil hy sê, maar in Christus Jesus is daar vir 'n gelowige 'n geestelike rus. So hy gebruik die beeld. En hy vertel vir ons, net soos wat dit daar gebeur het, kan ons as gelowiges, as ons, en hy sê, ons moet nie hulle pad gaan nie. Ons moet nie soos hulle wees wat ongelowig was. So hy gebruik die voorbeeld van hulle. En hy sê nou vir ons, maar daar is 'n sabbatsrus. Ek wil net toeloop sê, ek weet nie of julle, as julle 'n bietjie navorsing doen ooit oor hierdie goed, sal jy dalk ontdek dat die Joodse rabbies, hulle het hier sê ding. Hulle sê wat hierdie ding betref, nee, daar was staan vers 4, in die eerens in die 7e dag het God gesê, en op die 7e dag het hy van al sy werke gerus. Die Joodse rabbies, hulle verstaan is die volgende, hulle sê, het is baie insiggewend dat die Genesis verhaal, ek praat nou van Genesis 1 en 2, in die Genesis verhaal, is het baie duidelik dat God het op die 7e dag van sy werk gerus. Hulle sê het so die, maar hulle vind in die skepingsverhaal, 'n vreemde feit. Die vreemde feit wat hulle daar vind is, die eerste 6 dae, lees jy dat daar word van elke dag gesê, dag 1, 2, 3, 4, 5 en 6, hy het 'n begin en 'n einde gehad. Dit word van elke dag gesê. Ander woorde, jy sal elke keer lees, het was aand en het was môre die eerste dag. Het was aand en het was môre die tweede dag. Hulle sê maar die 7e dag, die dag waarop daar staan en God het gerus, is daar geen melding van aand nie. So hulle argumenteer in judaïsme, sê hulle, dat terwyl al die skeppings daar tot 'n einde gekom het, is daar nie 'n einde aan God se rus nie. Dis 'n volkome rus. Dat die rus van God is vir ewig. Want daar word nie gesê en dat die 7e dag en het was weer aand en môre. En op grond daarvan wil hulle dus die argument hê dat wie in God se rus ingegaan het, gaan ook in 'n ewige rus in. Nou kyk, dit is wat hulle in judaïsme sê, die rabbies, wel, ek stem met hulle gedeeltelik saam, en nou wil ek so 'n bietjie van hulle verskil en sê, maar julle moet daarom ook gaan lees wat het Jesus gesê, haar broer rabbi, in Johannes hoofstuk 5 vers 17, het Jesus gesê, my vader werk tot nou toe ook. So Jesus het vir hulle so'n stukkie nuus gehad, dat my vader het nie gaan sit, 6000 jaar gelede, of op Jesus' dag, 4000 jaar na die skepping, en hy is nie meer lus, hy is so moeg, hy rus nou nog, na 4000 jaar. Nee, dit is nie die bedoeling, maar jy kan die sinspeling sien, jy kan eintlik die wonderlike nuances en betekenis sien. Nou sê die skryf van die boek Hebreërs vir die gelowiges, hy praat met kinders van God, hy sê in vers 7 vir hulle, hy sê, luister, ons weet in vers 6, hulle was ongehoorsaam en die Here het gesweer, hulle gaan nie my rus in nie. Hy sê, maar ek wil wel vir julle iets sê. God bepaal weer 'n dag. Soos wat hy gedoen het by Kanaan, daar's weer 'n dag. Hy sê, daai dag is vandag. Right now, today. Hier, vandag, in hierdie oggend, in hierdie dag, het God weer 'n dag. Hy sê, vandag. As jy sy stem hoor. Is interessant nie, dat in Hebreërs 3 en 4, dat jy 3 keer lees, in Hebreërs 3 vers 7, vandag as jy sy stem hoor, verhard nie jou hart nie, en dan ook in vers 15, vandag as jy stem hoor, verhard nie jou hart nie, en in hoofstuk 4 vers 7, vandag as jy sy stem hoor, verhard nie, 3 maal, as jy sy stem hoor, vandag, moenie jou hart verhard nie. So, is eintlik 'n baie belangrike feit, wat hier na voorskyn kom, en dit is dat, as ek nie my hart verhard, en ek glo volkome in Christus, dan gaan ek, en dis wat hy precies hier sê, in 'n sabbatsrus in. Hy sê mos daar, hy sê in vers 9, daar bly dus 'n sabbatsrus oor, hy sê in vers 8,
Want als Joshua aan hulle rus gegeet, zou hij niet van een ander dag daarna gesprek het nie. Hy sê, na die dag, na die rus wat God beloof het, hy sê, het God weer gepraat. En God sê, vandaag kan dit jouw dag wees. Vandaag. So in ander woorde, daar is een saligheidsrus. Jou soeke na redding en saligheid kom tot die einde als jy bij Jezus komt. Als jy wedergebore is en jy het jou bekeer tot die Here deur jou leven aan om te gee, hy sê, dan gaan jy in een sabbatsrus in, omdat jy glo in die Seun van God. Nou het jy in sy rus ingegaan. Hy sê, maar, daar is ook een rus van onderwerping, omdat, baie duidelijk, sal jy ook sien, dat jy moet ook, nou dat jy glo, gehoorzaam wees. So ek kan nie net eenmaal glo en sê, nou is ek in die rus van God nie. Hy sê, nee, nou moet ons mos in dagelikse onderwerping en gehoorzaamheid aan die woord van die Here in die rus van God bly. So as ek my onderwerp aan die woord, dan kan ek daarin bly, want onthou, met ander mense, dit nie gebeur nie, ne? Ek sien hier aan Hebreërs 11, vers 28. Deur die geloof het hulle deur die Rooi See gegaan op droë grond, terwyl die Egiptenaars verdrink het. Anders ons het probeer doen wat hulle doen te verdrink hulle. Maar ook die volgende vers. Deur die geloof het hulle om die mure van Jericho getrek vir 7 dae en hulle is gered, maar die ander is allemaal dood. Hulle het geglo toe hulle om die stad trek se mure en as eerings is net hulle het geglo wat oorleef het. Die ander is allemaal dood. So, hier is 'n sabbatsrus. En wat bedoel jij, pastoor Raymond, als jij praat van een sabbatsrus? Ik bedoel soos in Romeine 5 vers 1. Wat daar geskrywe staan in Romeine 5 vers 1. Dis waarvan ik praat. Die een wat sê, omdat ons uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God. I've got peace with God. Dis waarvan ik praat. Om by God in vrede te wees. Dis waar oor het gaan. Maar in die onderwerpingsrus, Filippense 4 vers 7, die vrede van God sal jou hart en jou sinne bewaar. Vrede by God en die vrede van God as 'n groot verskil. Want die een beteken, ek het in die rus ingegaan en ten tweede, die rus het my ingegaan. Ek gaan in die rus in en die rus kom in my. Dis wat hier gebeur. So gehoorsaamheid aan Christus, oorgawe aan Christus, beteken dat ek het nou die rus van God ingaan. Ons gaan die rus gaan ons in. Ek het vrede by God en ek het die vrede van God in my hart. Wow! Nou kan ons verstaan, hoekom hy in vers 8 sê, want as Joshua aan hulle rus gegeet, sou hy nie van 'n ander dag gespreek het nie, hy sê, oh, nee, wat hulle betref, Christus is groter as Joshua. Joshua het ook vir hulle rus beloof. Dit het nie so uitgewerk as wat hulle gedink het nie. So, en wat hy hier vir ons wil sê is, so, nou praat God van 'n ander dag, van 'n ander rus, want as dit die enigste rus in die Bybel is, dat ons dan maar allemaal Kanaan toe gaan, wat maak ons hier? In Zuid-Afrika, let's go. Kom ons gaan naar die land van rus. Nee, daar is die rus nie, jy wil nie soen toe gaan nie. Hoekom? Jy sê, Christus is, hoor is die engele, hy is, hoor is Moses, hy is groter as Joshua, hy is groter as die tempel, hy is groter as die sabbatsrus, want hy is die rus. Jesus sê, kom na my toe en ek sal aan jou rus gee. Dis waar het is. Die sabbatsrus is in Christus. Dis waar ek en jy kan rus. So, alhoewel Joshua die volk daar ingebring het, as jy nou gaan analyseer in die Bybel, was het net een tydelike rus. Dit was nie een ewige rus wat hy ingeleid nie. Hoekom? Wat was hy lankie? Toe rebelleer hulle teen God. Toe is hulle wederstrewig teen God. Toe versoek hulle God. There was just no peace. Maar hy sê, maar daar is 'n ander dag, 'n dag van rus. En nou verduidelik hy dan die tweede deel van vers 8, sou hy nie van 'n ander rus gespreek. Wel, hier is die rus. Daar bly dus 'n sabbatsrus oor vir die volk. Daar bly dus 'n sabbatsrus oor vir die volk van God. Nou is my vraag, maar hoe gaan die mense na rus in?
deur in Jezus te gloeien, om te gehoorzaam. Die Heere is toch Heere van die Sabbat? Hij is toch groter as die Sabbat? Hij is ons Sabbats rus, Christus is ons rus. Joshua het hulle wel die land ingebring, maar Christus bring ons eendag sy kerk eskatologisch in die toekomst, in die eindtijd, profetisch gezien, in een eeuwige rus. Ek en jy is op pad na eeuwige rus, sonder een sondige natuur, sonder een sondige wereld, en die duivel en al sy trawante. Dis een wonderlijke belofte, en hy sê ons moet aan Christus vasthou, want as ons aan Christus bly vasthou, die dag gaan kom, wanneer hy kom, dan vat hy ons in sy eeuwige rus in. So die wederkomst van Christus word vir my en jou een rus. Ek is nou een rus in hom, maar ek weet, as hy kom, dis nou duidelik in die Bybel, een plekje soos Openbaring hoofstuk 14, dat hy wat gesterf het, rus van sy werke, en sy werke volg met hom saam. Dan kom een rus. As jy ontslaap, as jy uit die lichaam uitgaan, dan gaan jy in die rus van God in. So, ek en jy rus, omdat ons in Christus is, vers 10 sê, want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke, soos God van syne. Nou rus ek en jy in die Heere Jezus. Toch is daar mos hierdie groot dag van die ewigheid, wat ek en jy weet, die groot sabbatsrus, die een voor en toe, wat vir my en jou wacht. So, ek het eindelijk nou een vraag, na alles wat nou gesê is. My vraag is, as hierdie ouwens, hierdie Israëlieter het so moeilik gehad en so gesikkel het om in die rus in te gaan, Christene vandag so sikkel om vrede in hulle harte te kry, hoe kom een mens by die rus? Wat doen jy, dat die rus jou hart kan vastgryp en dat jy tot een rustigheid in die Here kan kom? Anders, miskien moet ek die vraag so vraag, wat is die teenmiddel vir ongeloof? Ongehoorzaamheid en besluiteloosheid. Denk bykie oor dit. Wat is die teenmiddel, die teengif? Wat gaan die ongeloof, die ongehoorzaamheid, en die besluiteloosheid in die Here, wat gaan dit tot niet maak? Dat ek en jy absoluut in oorwinning kan lewe. Ander woorde, dit gaan hier oor die rus, wat ek en jy nie kan waag om te mis nie. Wie wil dit mis? Wie wil nie dit mis nie? So wat moet gebeur? Want hy het in die begin vir jou gesê, ek wil twee plekjes vir jou terugbring aan die einde. Vers 1, en natuurlijk hier in vers 11. So vers 1 begin en sê, laat ons dan vrees. In vers 11 sê, laat ons dan beijver. Dis twee dinge. Vrienden, kom wat ek het gevoel iets sê. Die christelike vrees, die christense vrees, is nie iets van, dit laat jou weghardloop nie. Daai bang, hier kom een leeuw. Nee? En nou gaan ek hardloop. Laat my dink, dat ek in Amanda by die Louwers ambitie was, in die wacht met die geweer wat langs ons loop, tussen die hotelkamer waar die tent is wat ons moet bly. Ek sê vir hom, as daar een leeuw kom, geen probleem vir my nie. Ek sê vir hom, hy sê, why not? Ek sê vir hom, sir, I outrun my wife by miles. I'll be in front. That lion, he'll eat my wife. I'll be up and running. And he's like, no, here in Zambia, we don't do it like that. You go, come to the tree, you say ladies first. Ek praat nie van die vrees, van ek, hier kom een leeuw, en ek wil weghardloop nie. Ek praat nie van die vrees, want jy skrik so groot, jy is verlam, en jy kan nie beweeg nie. Jy is lam van vrees nie. Ek praat van die vrees in die Bybel, is die ding wat maak dat die gelovige met elke ons kracht tot sy beskikking, met alle ywer, alles doen om seker te maak, hy gaan nie die sabbatsrus in Christus mis nie. Betekende, ander woorde, ek wil nie die beloning mis nie. Hy sê dat ons vrees, dat ons nie miskien dit verloor nie. Ander woorde, hy sê dat ons nie miskien die belofte om in te gaan, dit stand hou, blyk dat iemand achtergeblij het. Ons wil nie, iemand moet achterblij en in die rus in gaan. Ons wil nie, ons moet allemaal in die rus in gaan. Ons wil allemaal daar in gaan. Ons wil nie, iemand moet achterblij nie. Hy sê, dit maak ons bang om te dink, dat van hulle bly achter en hulle mis dit. Hy sê, dat ons
ons daarop toelee en ons beijver om in die rust in te gaan. So hier is die vraag, hoe beveg een gelovige ongeloof, ongehoorzaamheid en besluiteloosheid? Hier is die antwoord, die volgende vers. Hier wat staan daar? Vers 12. Hij geeft die antwoord. Die woord van God is levend en krachtig en scherper als enige tweesnijdende zwaard wat indring en scheiding maakt tussen ziel en geest, gewrigte en murg. Want dit is een beoordelaar van die gedachten en oorleggingen van die hart. God se heerlijke, lieflijke, goddelijke woord. Dis waaraan jij moet vasthou. Dit is wat ek en jy tot ons beskikking het. So die woord van God is die teengif vir ongeloof, ongehoorsam. Hoe meer jy die woord eet, hoe meer jy die woord leef, hoe meer die woord in jou hart kom, hoe sterker en groter word jou geloof en ook jou geloofsgehoorsamheid. Jy sien, het jy geweet dat die woord van God en van julle behoort ons by nou al daarom al te geleer het? Die woord van God het een manier om mijn hart op te vlek voor Godse alziende oog. Clean me up, turn me upside down. Die woord, die skrif, is soos een skalpel. Wie van julle weet wat is een skalpel? Wie van julle sal weet? Dit is die flamescherp instrument in die hand van een chirurg, as hy moet werken, hy moet snijden, hy moet fijn werk doen, baie precies, en so in Godse hand, is hierdie woord, hierdie kostbare woord, sy skalpel, wat hy snij in jou hart, hy snij in my hart, en hy doen een goeie operatie, hy doen geestelike snijkunde, en hy snijdt die goed uit, wat niet daar hoort nie. Dis wat Godse woord kan doen. Die woord is God se skalpel, as jy dan nou wil. Terzelfde tyd het ek en jy hierdie gave, wat God ons gegeet, die Heilige Skrif, sy kostbare woord. En my gave val al uit mekaar uit, hulle hou net 10 jaar, ek het 4 van hulle, en al my bybels, jy kan hulle herbind net soos wat jy wil, maar my bybels hou elke keer net 10 jaar. Ek het allemaal, al, kyk nou my, amper my 40ste jaar, as jy my studeerkamp toe, sal ek jou wys, die 3 staan al langs mekaar, hulle is onbruikbaar in die sin dat, ek het al so gekrap en so gewerk, en hy is al so stikken, en hy is herbind telke male, maar dan val die stikken nog uit mekaar uit. So ek het nou nie 'n keuse nie, na 10 jaar is die Bybel op, dan berg kom net vir, ek kan niks anders met hom nie, ek wil nie van hom ontslaan, ek met te kostbaar. So dan, nou hulle staan nou so soldaatjies daar in 'n rij langs mekaar, en hier is nou nommer 4, en hy is nou omtrent, hy is, ja, hierdie skalpel van my, het hard gewerk, nou wil ek iets sê. Toe het op pastoor Dani Marie, hy luister ook seker nou na my en sy vrou Petru, daar in Gauteng, hy is die organiserende sekretaris van ons Bybel, van die Bybelgenootskap van die Volle Evangeliekerk, en hy stuur van die boodskap, en hy sê, so Raymond, ek sien jy die woord is, hy val al uit mekaar uit daar by jou kansel. Dink ek, waarvoor kyk jy sondag, ek dog jy luister na my, hy kyk na my Bybel, en hy sê, ek stuur nou vir jou, want ek weet jy is een man van die ou vertaling, hy sê, ek stuur nou vir jou hierdie ene, en jy kan hom gebruik, en toe kry ek hom nou die week, met een baie mooi brief, van my ou broer, prachtige man van God, pastoor Christo Marie. En ek is like, ek bel hem en ek sê, hoorie, baie dankie, ek sal hem seker maar moet gebruik, ek sê, maar hoe neem een mens na 10 jaar weer van die 4D in afskeid? Ek sê, so die dag as jy sien, ek kom jy met een ander Bybel, dan moet jy weet, iets het gebeur, somewhere, jy weet, iewerste langs die pad. Maar hier is die ding, God het ons die gave van sy woord gegee. Het is beter dat my Bybel uit mekaar uitval, as dat my hart uit mekaar uitval. Lees eerder jou Bybel stikkend, as wat jou hart stikkend is. En jy gaan hel toe. Dan sit ek eerder met 'n stikkende Bybel. En daaroor kan ek jou baie stories vertel, in die 62 lande wat ek werk met Bybels en met manne van God en vrouwe van God. Maar jy sien, ons hoef nie
soos Israel te wees en te weier om die rus in te gaan nie. Want jy sien, ek eindig hier met vers 13. Hy sê in Hebreërs 4 vers 13, daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is open bloot vir die oog van hom met wie ons te doen het. Wow! Jy geweet, jare terug was het nogal een gebruik, as hulle soms een krimineel veroordeel, of hulle lei om weg, vir die oordeel of vir terechtstelling, het hulle skerp dolk gevat, het hom net hier gesit, sy kop opgelig, het hom hier gesit, en dan maak hulle hom vas, dat die dolk, as hy sou waag, om een centimeter, of een halve centimeter met sy kin te sak, dat snij die dolk in sy keel, en hy snij sy eie lewe, hy snij sy, en hy bloei dood, hy snij homself oop, en die dood is gang, en plaas hulle die dolk daar, hulle maak hom vas. En die rede daarvoor is waarom het gedoen het, is dat die persoon kan nie sy kop laat sak nie. Hoekom? Hy is 'n krimineel, hy is veroordeel, want hy wil nie dat allemaal moet sy gezicht sien nie. Jy gesien baie keer, as jy op TV kyk en as 'n hofsaak, dan sit allemaal so kop onderste boom met doeke, mis, hulle wil nie hê die mense moet sien hoe lyk hulle nie. Hulle arrogantie of hulle skaamte nie. Ek wil vir jou sê, my vriend, ons moet allemaal die oë van God eendag ontmoet. Jy en ek. Jy kan jou kop laat sak nie. Jy gaan in sy oë kyk. Jy sê, nou kom een oomblik wat ek en jy kan nie ons gezicht wegsteek, jy kan nie wegdraai nie, jy gaan hom nie laat sak nie, want hy gaan in jou oog kyk. En want hier staan, alles is open bloot vir die oog van hom wat wie ons te doen het. So God weet en God sien. Mag die woord van die Here ons hart so penetreer, ons hart so aanraak, ons hart so verander, dat ons in die rus van Christus kan ingaan en vrede by God, met God en die vrede van God, met die belofte van die ewige rus wat daar vir God se kind wag. Jy sien, daar kom 'n dag wat elke mens, hy of sy gaan God ontmoet, voor wie sy oë niks kan wegsteek nie, kan niks verberg nie. So die een wat voortreffeliker is, volgens die skrywer, as die engele, as Moses, as Joshua, as die tempel en die Sabbat, Christus Jesus, hy het gekom, hy is ons rus, hy gee ook aan ons een beter rus as wat Joshua vir Israel op die tafel gehad het. Amen. Kom ons bid saam. Dankie Vader vir die goddelike heerlike woord hier in Hebreërs hoofstuk 4. Here my God, ek bid vir hulle wat my nou aangehoor het, dat daar 'n stilte sal kom en 'n nadenke oor het ek al die rus van Christus ingegaan en hou ek vas aan hierdie woord, hierdie skalpel van God, hierdie lewende, kragtige, tweesnydende swaard. En die woord van God is lewend en kragtig, skerper as enige tweesnydende swaard, wat indring en skeiding maak. Here, laat die swaard van u woord sy werk in my lewe tot stand bring. Jesus, ek bely dat u my rus is, dat u my sabbatsrus is, en dat ek in u tot rus gekom het, en dat my geloof in u gevestig is, en dat ek u gehoorsaam deur u woord, en dat u my ook eendag sal bring, in die groot rus van God, hierdie eskatologiese rus, hierdie rus waarvan u woord spreek, wat ons allemaal ingaan, waar ons rus van die wêreld soos hy nou daar is. Dankie vir hierdie heerlike belofte, in u kosbare woord. As jy vanmôre sit, en jy het hierdie onrustigheid in jou, en jou voete kan nie tot stilstand kom nie, jou hande kan nie tot stilstand kom nie, jou gedagtes kan nie tot stilstand kom nie,
Jou lewe kan nie tot stilstand kom nie. Sê vir jou siel, siel, wat is jy onrustig in my? Word stil voor die Here jou God. Sodat jy die rus van God kan ingaan in Christus en dat die rus van God in jou kan ingaan. Dankie Vader vir hierdie rus in Jesus Christus.